Elke mens verlang daarna om betekenisvol te leef, om te weet, waarom het God my gemaak? Die wonderlike waarheid is, God het niemand toevallig geskep nie. Hy het elkeen van ons gemaak, gevorm en met besondere gawes toegerus. Hierdie week ontdek ons saam met God nie almal dieselfde gawes het nie, maar dat hy elkeen presies gegee het wat nodig is om hom te dien. Sommige bemoedig, ander dien. Sommige leer, ander gee, sommige lei. Maar almal het 'n plek in God se koninkryk. Maandag ontdek ons dat elke gelowige unieke genadegawes ontvang het. Dinsdag herinner Paulus ons dat ons reeds ryklik geseën is met woord en kennis. Woensdag ontdek ons dat elke mens sy eie besondere roeping en lewenspad van God ontvang het. Donderdag sien ons hoe Christus elke gelowige toerus om sy kerk op te bou. En Vrydag eindig ons met hierdie wonderlike waarheid. Elke goeie en volmaakte gawe kom van ons hemelse Vader. Miskien kyk jy vandag na ander en wens jy was soos hulle. Maar God vra nie dat jy iemand anders moet wees nie. Hy nooi jou om getrou te wees met dit wat hy reeds aan jou toevertrou het. Want wanneer elke gelowige sy of haar gawe gebruik, word die liggaam van Christus sterker. Ons nooi jou uit om hierdie week saam met ons op reis te gaan. Elke oggend wag daar 'n kort boodskap uit God se woord, vol hoop, vol bemoediging en vol nuwe perspektief. Kom ontdek saam met ons elke goeie gawe, want alles wat goed is, kom uit die hand van God. Ons sien uit daarna om die week saam met jou te beleef. God se rykste seën vir jou.